Daar's 'n conspiracy theory en dit is nie regtig 'n conspiracy theory nie, dit is meer soos 'n misverstand van spinnekoppe, vir tarantulas, veral met hulle die hare wat hulle afvryf. Mense dink dit is giftig of mense sê daar's gif in die hare, maar dis eintlik 'n wanpersep. Daar's glad nie gif in die hare nie. Dis eintlik 'n interessante feit is so as tarantulas bedreig voel, hulle het, jy sien hare op hulle abdomen hier agter. So dit is hare wat hulle afvryf. Dis nou hulle self-defense mechanisms. Vorige jare, baie ouer weergawe van tarantulas was baie meer agile en hulle het nie regtig, hulle het baie meer potent gif gehad. Maar lewende tarantulas nou het glad nie meer sterk gif nie. So hulle maak staat op daai hare agter op hulle abdomen om hulle self te verdedig. So wat hulle doen as hulle verboureerd is of as hulle is in 'n stresvolle omgewing of hulle is te oop, hulle lyk mos om weg te kruip. Dan sal hulle daai hare afvryf. Of as jy een gaan staan en terg, die kanse is baie groter dat sy haar hare gaan afkrap. So jy sal sien hulle skop dit so agter hulle abdomen af.